Hi, welkom by vandag se oorsig van les 5, waar ons vandag kyk na maandag se les vir 29 Julie, getiteld Kan mense fluistering te midde van 'n geskreeu hoor? Wat handel oor Markus 5 vers 1 tot 20? Kom ons lees dit. Markus 5 vanaf vers 1. En hulle het aan die oorkant van die see gekom in die land van die Gadareners. En toe hy uit die skuit gaan, kom hy dadelik uit die grafte om tegemoet 'n man met 'n onreine gees. Wat sy verblyf vir die grafte gehad het, en niemand kon selfs met kettings hom bind nie, want hy was dikwels met voetboeie en kettings gebind, en die kettings is deur hom uitmekaar geruk, en die voetboeie stukkend gebreek, en niemand was in staat om hom te tem nie. En altyd nag en dag het hy aangehou om te skreeu op die berge en in die grafte, en homself met klippe stukkend te slaan. En toe hy Jesus van ver af sien, hardloop hy en val voor hom neer, en skreeu met 'n groot stem en sê, Wat het ek met u te doen, Jesus, Seun van die Allerhoogste God? Ek besweer u by God om my nie te pynig nie. Want hy het vir hom gesê, Onreine gees, gaan na die man uit. En hy vra hom, Wat is jou naam? En hy antwoord, en sê, Legio is my naam, want ons is baie. Toe smeek hy hom dringend om hulle nie uit die land weg te stuur nie. En daar teen die berge het 'n groot trop varke gewei. En al die duiwels het hom gesmeek en gesê, stuur ons in die varke, sodat ons in hulle kan vaar. En Jesus het hulle dit dadelik toegelaat. En die onreine geeste het uitgegaan en in die varke gevaar. En die trop, daar was omtrent 2000, het van die kraans af in die see gestorm en in die see verdrink. En die wagters van die varke het gevlug en dit in die stad en in die buitewyke vertel, en hulle het uitgekom om te sien wat daar gebeur het. Toe kom hulle by Jesus en sien die besetene sit, gekleed en by sy verstand, die een wat die legioen gehad het, en hulle was bevrees. Die wat het gesien het, vertel toe aan hulle hoe dit met die besetene gegaan het en ook van die varke. En hulle het hom begin smeek om weg te gaan uit hulle gebied. En toe hy in die skuit klim, het die man wat van die duiwels besete gewees het, hom gesmeek om by hom te kan bly. Maar Jesus het hom dit nie toegelaat nie, maar vir hom gesê, Ga na jou huis en jou mense toe, en vertel hulle watter groot dinge die Here aan jou gedoen het, en dat hy jou barmhartig was. En hy het weggegaan en in Decapolis begin verkondig watter groot dinge Jesus aan hom gedoen het, en almal was verwonderd. Jesus en sy disippels het pas 'n merkwaardige nag gehad. En sekerlik is die disippels uitgeput en gedink dat hulle 'n rustige oggend sou hê, aangesien hulle in 'n streek was waar niemand van Jesus geweet het nie, want die Gadareners was 'n heidense volk gewees. Ons lees in Matteus 15, waar 'n heidense vrou Jesus vra om hulp vir haar kind. Maar kyk wat sê Jesus vir haar in vers 24, dis nou Matteus 15 vers 24, maar hy antwoord en sê, Ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Toch, hier sien ons Jesus wat 'n heidense gebied betree, 'n onrein mense, volgens die Joodse insiening. Dan kom 'n man met 'n onreine gees of geeste op Jesus afgestorm, al skreeuwend. Dan dryf Jesus die bose geeste in onreine varke in, wat hulle self in die see stort en verdrink. Die mense van die land soek hom nie daar nie, maar Jesus stuur hierdie man wat besete was, as sendeling in hierdie heidense streek, om die wonders van God te gaan verkondig. Hier is so baie lesse wat ons uit hierdie verhaal kan leer. Maar een wat vir my uitstaan, nee, twee dinge wat vir my uitstaan. Daar is geen gebied waar Jesus se liefdevolle hand nie kan bereik nie. Maak nie saak waar jy was of is nie. Selfs daar kan Jesus se hand jou bereik en jou verlos. Tweedens, 'n legioen van demone het voor Jesus neergeval en gesmeek om genade. Hulle was hopeloos voor hom. Gee jou demone oor aan Jesus. Voor hom het hulle geen mag nie. Gaan dan en vertel die ander wat die Here vir jou gedoen het. Baie dankie dat jy vandag saam geluister het. Tot volgende keer. God se ryke seën.